Ingrid Jonker van Durbanville is na bewering saterdag in die vroeë oggendure deur 'n polisiebeampte aan die hare getrek en toe met 'n elmboog deur die gesig geslaan. Die voorval het omstreeks 1:30 by die kuierplek Buckley's in Edwardstraat in Bellville plaasgevind. Die polisie het glo by Buckley's ingestorm en almal daar beveel om die perseel te verlaat. Jonker het gesê 'n polisieman het haar aan haar hare by die kuierplek uitgetrek. Buite in die parkeerarea het sy glo die polisiebeampte se naam versoek, waarna hy haar glo met sy elmboog deur die gesig geslaan het. Die burger het met Jonker gesels. Basies wat gebeur het, ons almal was nou in die soos in die Buckley's area nou gewees en toe ewe skielik kom maar 'n klomp polisiemans in en hulle stamp almal daar uit. En toe ek nou uitgaan, toe wou niemand vir ons sê wat aangaan nie. So toe vra ek vir een van die mense wat daar werk of hulle nie vir my dat ek met 'n manager kan praat nie. En toe ek by die deur inbeweeg, toe staan daar 'n klomp van daai polisiemans agter 'n tafel. Toe sê ek vir hulle, soos ek wil net vinnig met iemand praat, soos ek gaan julle nou nie pla nie. En toe begin hulle aan my stamp om my uit te kry, toe sê ek en my vriendin die hele tyd vir hulle, moenie aan ons stamp nie, soos ons kan self beweeg. Toe stamp hulle weer aan ons, en soos dat ons toe nou omdraai, toe gryp die een man met my hare en hy gooi my toe daar uit. En toe beweeg ons nou uit, en toe ons na buitenkant weg, vir soos ons vriende na hom toe kom. Toe sien sy nou die man raak wat het nou gedoen het, en toe gaan ek op na hom toe, en toe vraag ek vir hom, kan ek asseblief 'n badge nommer kry? So enige identifikasie, so dat ek 'n klag kan indien. En net so ek dit vraag, toe vat hy sy elmboog en slaan my deur my gesig. Wys my waar het jy geslaan? Hier sal hoor. Was jy by hospitaal toe? Wat sê die dokter daar? Wat is die aard van jou besewing? Ja, pas, die selle aand net na het gebeur, toe gaan ek Glengarry Medical Clinic toe, en toe het hulle ondersoek gedoen, en hulle het net gesê, het was soft tissue swelling. Julle het nie skoor gesoek met die polisie nie, julle was nie dronk nie. Nee. Ek sal nooit, soos ek was nie threatening of enig iets of onbeskof nie, ek het net gevra vir identifikasie. Die polisie het by navraag bevestig dat daar 'n optrede deur die brandweer by Buckley's was en dat die polisie op bystand was. Kaptein Finnenum, woordvoerder van die Bellville polisiestasie, het bevestig dat 'n klag van aanranding ingedien is en dat die polisie die saak ondersoek.